tyd om boeke te gesels. Elke liewe dinsdagoggend doen ons dit hierdie tyd op Klankkoerant bylaag en saam met my Loenie van Rensburg van Graffiti Boeke baie welkom. Baie dankie Riaan. Goeiemôre en môre aan al die luisteraars. Nou, ons het 'n paar interessante boeke wat ons vandag gaan bespreek, onder andere psalms vir die klein goed bietjie later, maar waarmee begin ons? Ek dink ons gaan vanoggend afskop met die boek My Eerste Wilde Eiland Avontuur deur Riaan Manser met illustrasies deur Martinus van T. Die boek Around Madagascar on My Kayak is nou herskryf vir jong avonturiers. In Julie 2009 het Riaan Manser 'n volgende wêreldrekord gestel toe hy die eerste persoon was wat die wêreld se vierde grootste eiland Madagascar per kajak omseil het, ook alleen en sonder hulp. Hierdie kolossale reis van 5000 kilometer wat hom 11 maande geneem het, was volgens hom aansienlik meer veel eisend beide fisiek en geestelik en ek dink dit is baie ligtelik gestel. Ja. Hy moes uiterste eensaamheid oorwin terwyl hy haglike toestande verduur het, soos donderende golwe, siklone en 'n skroeiende son wat gekombineer met die soutwater hom amper lewendig gepekel het. Tijdens sy omseiling het hy baie onvergetelike noue ontkomings met Madagaskar se seelewe gehad. Daar was boggelrig walvisse wat meters van sy kajak af deur die oppervlak gebreek het, reuse leerskulpaaie wat langs hom geswem het en sy boot wat deur 'n haai gestamp is. Sy moed en volharding is egter beloon toe hy in April 2010 erkenning ontvang het as die Adventurer of the Year vir 2009. My eerste wilde eiland avontuur deur Riaan Manser met illustrasies deur Martinus van T is uitgegee deur Lapa Uitgewers en die ideale boek vir daai jong avonturiers wat iets anders nodig het in hulle lewe.